ons is vandag in Handelinge 21, die laaste gedeelte van Handelinge 21. Nou laasweek het ons bedien oor Pinkster en die Heilige Gees wat uitgestort is op die disippels. En wat 'n voorreg is dit nie vir ons om die Heilige Gees te kan hê in ons en in ons midde, en dat ons enige tyd net kan sê, Heilige Gees, help my, lei my in die plan wat U het. In 'n moeilike tyd kan ons uitroep dat die Here ons sal help en Hy sal ons help. Nou, die week voor dit was ons in die eerste gedeelte van Handelinge 21. En dit is waar Paulus in Jerusalem ingekom het, waar hy geweet het, hy gaan 10-1 in groot moeilikheid beland. En hy beland toe in lekker groot moeilikheid. En ons het afgesluit in die gedeelte waar hulle hom gevat het en hulle het hom begin slaan, die Jode. En hulle het gejok oor wat hy gedoen het en gesê het, hy het sommer 'n heiden in die tempel ingevat en hy het nie. En die Romeine het ingespring in die situasie en hulle het hom gevat om te hoor wat gaan hier aan. So dit is waar ons onsself nou bevind, waar die Romeine hom nou gevat het om hierdie hele situasie te probeer uitsorteer. So kom ons lees Handelinge 21 vanaf vers 37. En julle sal sien daar skrifgedeeltes op wat jy kan opsit vir ons asseblief, Jaco. Dit is die skrifgedeeltes wat ons dan uit gaan lees. Handeling 21 vanaf vers 37 tot 40. En toe hy in die kamp gebring sou word, vra Paulus die owerste oor 1000, is dit my geoorloof om iets vir u te sê? En hy sê vir hom, ken jy Grieks? Is jy dan nie die Egiptenaar wat 'n tyd gelede oproer gemaak het en die 4000 rowers na die woestyn uitgelei het nie? En Paulus antwoord, ek is 'n Joodse man van Tarsus, 'n burger van geen onvreemde stad in Cilicië nie. Ek versoek u, laat my toe om die volk toe te spreek. En toe hy dit toegelaat het, gaan Paulus op die trappe en staan en wink met die hand vir die volk. En nadat daar 'n groot stilte gekom het, het hy hulle in die Hebreëse taal toegespreek en gesê. So net tot daarso. Ek wil hê ons moet net gou 'n bietjie agtergrond kry oor Paulus en Paulus se hart vir Israel. Een van Paulus se grootste begeertes was dat Israel tot inkeer sou kom, tot geloof sou kom dat Jesus die Messias is. Dit was een van sy grootste begeertes wat hy gehad het. En dit beteken dat Israel nie gered is nie. As jy nie geglo het in Jesus nie, is jy nie gered nie, of jy nou 'n Israeliet is en of jy 'n heiden is. Jesus het gekom om die weg te maak en almal wie in hom glo sal gered word. So ons sien hierso dat die Jode dink hulle is reg voor God, maar hulle is nie. En Paulus se hart is dat hulle werklik reg sal wees voor God. In 'n gedeelte sê Paulus dat hy eerder 'n vreemdeling sal wees teenoor Jesus as Israel net gered sal word. Sy hart is regtig dat Israel sal hoor hierdie goeie nuus van Jesus, die evangelie sal hoor en dit glo en aanneem. Hy sou amper enigiets vleeslik deurgegaan het dat hy die evangelie by hulle kon uitkry. Lees saam met my wat sê hy in Romeine 9 vanaf vers 1 en 3. Want dit is baie maklik vir my om hierdie woorde te sê, maar kom ons hoor uit Paulus se mond uit, wat sê hy in Romeine 9 vers 1 tot 3, en dan gaan ons Romeine 10 ook lees, 1 en 3. Ek spreek die waarheid in Christus, ek lieg nie, my gewete getuig saam met my in die Heilige Gees, dat dit vir my 'n groot droefheid is en 'n onophoudelike smart vir my hart, want ek sou self kon wens om ter wille van my broers, my stamgenote na die vlees, 'n vervloeking te wees, weg van Christus af. Paulus het so 'n groot hart, dat sy broers, sy stamgenote, net hierdie evangelie sal hoor en dit aanvaar. En ek wil hê julle moet 'n prentjie sien van Paulus en sy hart, hoekom hy bereid is om hierdie goeters deur te gaan wat hy deurgaan. Kom ons lees wat sê hy in hoofstuk 10 vanaf vers 1. Broeders, die verlange van my hart en die gebed wat ek tot God vir Israel doen, is tot hulle redding. Want ek getuig van hulle dat hulle 'n ywer vir God het, maar sonder kennis. Want omdat hulle
die geregtigheid van God nie ken nie en hulle eie geregtigheid probeer oprig, het hulle hul aan die geregtigheid van God nie onderwerp nie. So hy sê hierso, hulle het 'n ywer vir God, maar hulle volg hulle eie geregtigheid. Ek wil vir jou sê, ons moet versigtig wees om nie 'n ywer vir die Here te hê en ons eie kop te wil volg nie, ons eie geregtigheid te wil soek nie. Ons moet die geregtigheid van God soek. Want sy hart was regtig dat hulle tot redding sou kom. So toe hulle, nadat hulle hom begin slaan het, nadat hulle hom wou doodmaak, en die Romeine red hom daaruit, haal hom daaruit, sê hy, gee my net geleentheid om met hulle asseblief te praat. Kan hulle asseblief net hoor wat hierdie goeie nuus is? Niemand van ons is gered gebore nie. Geen Jood is gered gebore nie. Jy word slegs gered deur geloof in Jesus. Daar is geen ander manier vir jou om gered te word nie, behalwe deur geloof in Jesus. En Paulus wil dit met hulle deel. Paulus was nie skaam vir die evangelie nie. Paulus sê in Romeine 1 vanaf vers 16, sê hy, almal moet die evangelie kan hoor. Lees saam met my, Romeine 1 vanaf vers 16, voordat ek dit nou verkeerd oordra. Want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Paulus sê, daar is een manier wat ons kan kom tot redding. En dit is deur die evangelie van Christus. En hy sê, ek skaam my nie vir daai evangelie nie. Maar interessant, hy sê ook daar in 'n gedeelte, want hy sê, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Jesus se primêre bediening was rondom Israel gewees, en hulle het hom verstoot. Paulus het elke keer waar hy gegaan het om die evangelie te deel, eerste in die sinagoges ingegaan. En as hulle hom verstoot het, dan het hy na die heidene gegaan. Sy hart was werklik dat die volk wat die belofte gekry het van Abraham, regtig sou besef het dat die Messias gekom het en hy is toeganklik vir hulle. En hier kry hy sy geleentheid om sy getuienis te kan deel. Want Paulus was nie net een of ander Jood gewees nie. Paulus was 'n gesiene man gewees rondom die Jode gewees, voordat hy tot bekering gekom het. Maar die vraag is, het Paulus die kans gehad om die evangelie so te kon deel, soos wat hy nou wou? Ons gaan bietjie sien in die volgende gedeelte, of hy daai geleentheid al voorheen gehad het. Lees saam met my Handelinge 22 vanaf vers 1 tot 5. Broeders en vaders, luister nou na my verdediging teenoor julle. En toe hulle hoor dat hy hulle in die Hebreëse taal toespreek, was hulle nog stiller en hy sê, ek is 'n Jood, gebore in Tarsus, in Cilicië, maar opgevoed in hierdie stad aan die voete van Gamaliel, streng ooreenkomstig die voorvaderlike wet, 'n ywerhaar vir God, soos julle almal vandag is. Hierdie weg het ek vervolg tot die dood toe, en manne ook vroue geboei en in gevangenisse oorgegee, soos ook die hoofpriester en die hele raad van die ouderlinge my getuies is. Van hulle het ek ook briewe ontvang en na die broeders in Damaskus gegaan, om ook die wat daar was, geboeid na Jerusalem te bring, sodat hulle gestraf kon word. Paulus sê so, laat ek net kan verdedig hoekom ek hierdie oortuiging het. Hoekom is my siening wat dit is? Paulus het nie altyd geglo in Jesus nie. En hy gaan nou sy getuienis met hulle deel.
Nou in hierdie gedeelte sal ons sien hoe lyk 'n getuienis. En as jy na jou getuienis luister of dink bietjie aan jou getuienis wat jy gehad het toe jy tot bekering gekom het. Jy het 'n storie van wie jy was. Paulus was iemand gewees. En dan het jy 'n gedeelte wat inkom van 'n ontmoeting met iemand, met Jesus Christus. En hoe daai ontmoeting met Jesus jou lewe verander het na wie jy nou is. Elkeen van ons moet so 'n storie hê, 'n getuienis van redding. Die dag toe jy besef het, jy moet jou geloof in Jesus Christus sit. Hy is die redder van jou lewe. Dan het jy 'n ou lewe, 'n ontmoeting en 'n nuwe lewe. Dit is 3 aspekte van 'n getuienis. So wie was Paulus gewees? Paulus was 'n Jood gewees. Hy het gesit onder die beste leermeester van daai tyd, Gamaliel. En dit was hulle is opgerig van jongs af om onder daai leermeesters te sit. En elke keer was daar 'n siftingsproses gewees om te sien, weet hy genoeg, verstaan hy genoeg van die skrif, en dan was jy uitgesif en uitgesif en uitgesif. Vir jou om onder iemand soos Gamaliel te kon sit, was 'n klein persentasie van Jode wat dit kon regkry. En dit was wie Paulus was. Maar hy was ywerig gewees vir God. En hy het die mense van die weg vervolg. Nou ek het al voorheen met julle gedeel, Christen, die woord Christen was nie 'n woord wat bekend was in die Nuwe Testament tot met Antioch wat hulle mense begin Christene noem nie. So hulle was bekend as die mense van die weg. En dit is eintlik so mooi vir my, want Jesus sê ek is die weg en die waarheid. So daai mense van die weg, dit is hoe hulle bekend was. En hy het hulle vervolg. So wat sê Paulus vir hulle? Hy sê ek staan hier vandag en ek was net soos julle. Ek weet waar julle vandaan kom. Ek weet hoe julle dink. Maar eintlik is ek nog 'n bietjie erger as wat julle was. Want ek was bereid om die mense van die weg te vervolg. Ek het uit my pad uitgegaan om hulle in tronke te kry, om huise op te breek, om verwoesting te saai onder die mense van die weg. Ek vra myself die vraag, as ek 'n Christen moes gewees het in die vroeë kerk en ek hoor van Paulus wat so mense vervolg, wat sou my gedagte gewees het? Ek sou sê daai ou onredbaar. Geen manier wat daai ou ooit gered kan word nie. Daai ou, hy's te ver. Hy het homself oorgegee vir die werk van die duiwel. Wat sou ek alles nie gesê het om Paulus eintlik sleg te maak nie. Maar ek en jy kyk partykeer, laat ek eerder sê ek, kyk baie maklik uit 'n vleeslike oogpunt, uit 'n menslike oogpunt. Want wat het God met Paulus gedoen? Hy het sy hele lewe omgedraai. Ek wil jou vra, is daar iemand wat jy nou aan kan dink, wat jy voel te ver weg is? Daai persoon, daar's nie hoop nie. Ek weet nie hoe daai persoon tot redding gaan kom nie. Ek weet nie hoe die Here daai persoon se lewe gaan kon omdraai nie. Dit voel vir jou onmoontlik of daai persoon ooit tot bekering sal kan kom. Ek wil vir jou sê, met God is dit nie onmoontlik nie. Want God se hart is dat elke persoon tot bekering kom. As Jesus vir Saulus kon red, as hy my kon red, as hy jou kon red, is daar verseker hoop vir daai persoon wat jy dalk nou aan dink. Maar my vraag is, bid jy vir daai persoon? Dra jy hom op of haar op aan die Here? Of kla ons partykeer maar net en sê, ja nee, daar's nie hoop nie. Te ver weg. Of sê ons, Here, ek sien hoe die vyand besig is om te verwoes. Maar U is groter en U is sterker en U kan, en ek bid nou en ek dra daai persoon op voor die voete. Paulus het gedeel wie hy was. En ons gaan nou sien hoe Paulus deel wie hy ontmoet het
En wat het verander as gevolg van hierdie ontmoeting? Lees saam met my Handelinge 22 vanaf vers 6. Maar terwyl ek op reis was en naby Damaskus kom, het daar op die middag skielik 'n groot lig uit die hemel my omstraal. En ek het op die grond geval en 'n stem vir my hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En ek het geantwoord, wie is u, Here? En hy het vir my gesê, ek is Jesus, die Nasareëner wat jy vervolg. En die wat saam met my was, het wel die lig gesien en bang geword, maar die stem van hom wat met my gespreek het, nie gehoor nie. En ek het gesê, wat moet ek doen, Here? En die Here het vir my gesê, staan op en gaan na Damaskus, en daar sal jou vertel word aan alles wat aan jou opgedra is om te doen. Toe ek dan weens die glans van daardie lig nie kon sien nie, is ek deur my metgeselle by die hand gelei en het in Damaskus gekom. En 'n sekere Ananias, 'n vroom man volgens die wet, wat 'n goeie naam gehad het by al die Jode wat daar woon, het na my gekom en by my gaan staan en vir my gesê, Saul, broeder, word sienende. En op dieselfde oomblik het ek hom aangekyk. Is dit nie mooi om te hoor nie? Nou ek het vir jou 'n vraag. As ek hier uitstap, kan ek na enige iemand toe stap en sê, hallo pa? Ek kan, maar dit maak dit nie waar nie. As ek na iemand toe stap, 'n vreemdeling, en sê, hallo pa, gaan hy my so vreemd aankyk en sê, is jy alright? Omdat ek iets sê, maak dit nie noodwendig waar nie. Daar's 'n vereiste vir my om na iemand toe te kan stap, om te sê, hallo pa, hy moet my pa wees. En dan gaan dit nie vreemd wees nie. Dan gaan dit normaal wees. Kan jy uitstap en enige iemand koning noem, of heer noem? Jy kan, maar dit gaan dit ook nie noodwendig waar maak nie. Wat gaan dit waar maak? Jou aksies. Want Paulus in hierdie oomblik sê hy, wie is u Heer? En in daai oomblik sê Paulus dat hy homself onderhewig maak aan hierdie gesag. En hy wil net weet, wie is hierdie gesag? En Jesus openbaar homself aan hom. As ek en jy Jesus Heer wil noem, dan moet ons onderhewig wees aan sy heerskappy. Anderste is dit net woorde, klinkende simbole, en dis leeg. Ek kan nie hom koning of heer noem en nie doen wat hy vir my sê nie. Dan is dit net leë woorde. Want ons woord moet by ons aksies pas. In daai oomblik het Saul gesê, wat wil u hê moet ek doen? En hy het gekies om deur sy woorde ook sy aksies te rig onder hierdie heerskappy van wie Jesus is. En Jesus sê vir hom, gaan Damaskus toe en daar sal vir jou alles gesê word. Hy gee vir hom een opdrag. Hy sê, gaan doen dit. Maar wat wil ek baie keer hê? Ek wil die plan weet van A tot Z. En ek wil plan B ook weet en plan C. Maar die Here werk nie so nie. Die Here lei ons in geloof. Stappie vir stappie, tree vir tree, gehoorsame tree vir gehoorsame tree. As Paulus daar gekies het om nie Damaskus toe te gaan nie, weet ek nie hoe dit gelyk nie. Maar hy was gehoorsaam in daai eerste tree wat hy moes vat. En elke tree het hom gelei waar hy homself nou bevind. Maar dit het gehoorsaamheid geverg. As ek en jy die plan wil weet, van A tot Z, dan wandel ons nie in geloof nie. Dan wandel ek en jy in aanskouing. Maar God roep ons na 'n pad van geloof. Hy roep ons om hom te vertrou met jou lewe. Hy roep jou om te sê, ek het 'n plan vir jou. Sal jy my vertrou? Sal jy my toelaat om die weg te stap
wat nodig is vir jou om te stap. Hoekom is dit so moeilik vir mense om God te vertrou? Want ons ken nie altyd God se hart nie. Ons ken nie sy karakter nie. Want as jy weet dat iemand se hart teenoor jou goed is, dan gaan dit nie vir jou moeilik wees om daai persoon te vertrou nie. As ek vir my dogtertjie sê spring, dan gaan sy spring. Hoekom? Want sy kan my vertrou. Maar as ek haar die eerste keer laat val het, en ek vra haar weer om te spring, die kanse is kraal. Sy gaan 'n bietjie twyfel. Hoekom? Sy het vertroue verloor in my. Maar ek daag jou uit, gaan toets die Here. Hy is betroubaar. Hy gaan jou nie los nie. Hy gaan jou nie laat gaan en sê, vind jou eie weg nie. Maar hy vra net dat jy gehoorsaam is aan die plan en die doel wat hy vir jou lewe het. Dit is my en jou werk as disippels van Jesus om die karakter en wie God is te wys aan mense wat hom nie ken nie. Dat hulle kan sien in ons lewens dat daar's iets anderste aan jou en ek wil dit hê. Ek wil weet wat het jy, maar vir dit moet ons daai karakter van God uit kan lewe. En Paulus wou nou deel wie God is. Die evangelie, want die evangelie is die goeie nuus van wat Jesus kom doen het. En hy wil dit deel met die disippels, met die Jode. Maar, kom ons kyk wat gebeur volgende. Kom ons lees vers 14 tot 21. En hy het gesê, die God van ons vaders het jou voorbeskik om sy wil te ken en die regverdige te sien en die stem uit sy mond te hoor, want jy sal vir hom by al die mense getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. En nou, waarom versuim jy? Staan op, laat jou doop en jou sondes afwas, terwyl jy die naam van die Here aanroep. En toe ek in Jerusalem terugkom, en besig was om in die tempel te bid, het ek in 'n verrukking van sinne gekom en hom gesien, en hy het vir my gesê, maak gou en gaan haastig uit Jerusalem uit, want hulle sal jou getuienis aangaande my nie aanneem nie. En ek het gesê, Here, hulle weet self dat ek besig was om die wat in u geglo het, in die gevangenis te werp en die sinagoges te slaan. En toe die bloed van Stefanus, u getuie, vergiet is, het ek ook self daarby gestaan en sy vermoording goedgekeur en die klere opgepas van die wat hom doodgemaak het. En hy het vir my gesê, gaan heen, want ek sal jou ver wegstuur na die heidene. Jesus kies Paulus vir 'n spesifieke plan. Elkeen van ons het 'n doel hier op aarde. God het jou geskape met 'n plan voordat jy asem begin haal het op hierdie aarde. Het hy vir jou 'n plan gehad. Maar ek wil vir jou sê, daai plan is nie opgesluit in jou plan nie. Daai plan is opgesluit in God. En die plan wat hy het vir jou. Hy vra jou om gehoorsaam te wees. Dis wat hy van jou vra. Interessant hierso, Ananias sê vir hom, laat jou doop tot vergifnis van jou sondes. Nou hoekom sê Ananias dit vir hom? Want Johannes het gedoop in die doop van vergifnis van sondes, maar Jesus het gekom en na sy dood en opstanding het hulle gedoop in Jesus om jou te vereenselwig met die dood en opstanding vir wedergeboorte, om weer gebore te word. So hoekom sê Ananias hierso vir Paulus, hy moet gedoop word vir sy sondes? Word ons gedoop vir ons sondes? Nou die antwoord is ja en nee. En ek wil hê ons moet daarna kyk in 1 Petrus 3 vanaf vers 21. 1 Petrus 3 vanaf vers 21. Hy is daar agter in die Bybel. Klein, as jy vinnig blaas jy verby hom. Ek's verby hom.
1 Petrus 3 vanaf vers 21. Waarvan die teebeeld die doop ons nou ook red, nie as 'n aflegging van die vuilheid van die vlees nie, maar as 'n bede tot God om 'n goeie gewete deur die opstanding van Jesus Christus. So wat sê Petrus hierso? Hy sê die doop was nie jou liggaam skoon nie. Die doop gee vir jou 'n skoon gewete om voor God te kan staan en te weet jou sondes is jou vergewe. Want ek kan myself indink, toe Paulus op Damaskus Jesus ontmoet, hy het uit 'n opregte hart gedink hy doen reg. En toe hy Jesus ontmoet, besef hy is besig om Jesus te vervolg. Dit is wat Jesus vir hom gesê het. Wat moes Paulus nie alles gedoen het teen die wat geglo het in Jesus nie? En ewe skielik besef hy is verkeerd. Nou my gewete, voor redding, het my baie gepla. En ek wonder hoe moes Paulus gevoel het in daai oomblik, wetend wat hy gedoen het. Het die liggaam van Christus seer gemaak. En toe Ananias vir hom sê, laat jou doop tot vergewings van jou sondes. Lees ons in 1 Petrus dat daai help om ons 'n skoon gewete te gee, dat ons voor God kan staan en sê, Here, dankie dat U die prys betaal het, dat ek vergewe kan word vir my sondes, dat ek nie hoef te wonder of heeltyd 'n stem hoef te hoor of te sê jy's nie goed genoeg nie, jy's sleg, onthou jy dit wat jy gedoen het, dat ons kan sê ja, dit is wie ek was, maar ek is dit nie meer nie. Ek is skoon gewas. Ek is 'n nuwe skepsel. Ek is weergebore. Die ou dinge is verby. En ek hoef nie gedefinieer te word deur my verlede nie, maar deur dit wat Jesus aan die kruis vir elkeen van ons gedoen het. Ons lees hierso dat Paulus graag met die Jode wou deel dit wat Jesus met hom gedoen het. En Jesus sê vir hom, nee, gaan. Hulle gaan jou getuienis nie hoor nie. En hy sê, nee, maar ek was dan hulle gewees. Hulle gaan hoor wat ek sê, want ek was net soos hulle. En die Here sê, nee, ek gaan jou stuur na die heidene toe. Ek en jy het baie keer 'n plan. En Paulus se plan was goed gewees. Maar dit was nie die plan wat God vir hom gehad het nie. God sien die groter prentjie. Ek en jy doen nie. Kan ons net hom gehoorsaam, hom vertrou en sê, okay, Here, U het 'n plan, U het 'n beter plan as wat ek het. Want ons gaan nou sien, Paulus wag vir hierdie geleentheid om hierdie met hulle te deel, wat hy gedeel het na sy bekering, nadat hy in Damaskus was, wil hy met hulle deel, en hy mag nie, hy moet uit Jerusalem uitgaan, en nou is hy weer terug, nou ek weet nie hoeveel jaar nie, en hy sê, nou het ek hierdie geleentheid, dat ek het gebruik. Nou kom ons lees wat gebeur, vanaf vers 22 tot 30. Toe, tot by hierdie woorde, het hulle na hom geluister, toe verhef hulle hul stem en sê, weg van hierdie aarde met so 'n mens, want hy behoort nie te lewe nie. En terwyl hulle so skreeu en hulle klere opgooi, en stof in die lug werp, het die owerstes uit oor 1000 bevel gegee, dat hy in die kamp gebring moes word, en gesê dat hulle hom met geselslae moes ondersoek, sodat hy kon weet, om watter rede hulle so teen hom uitroep. En onderwyl hulle hom met die rieme uittrek, sê Paulus vir die hoofman oor 100, wat daar staan, is dit u geoorloof om 'n Romeinse burger en dit onveroordeeld te gesel? Toe die hoofman oor 100 dit hoor, gaan hy dit aan die owerste oor 1000 vertel en sê, pas op wat u gaan doen, want hierdie man is 'n Romein. En die owerste oor 1000 het gekom en hom gesê, sê vir my of jy 'n Romein is? En hy antwoord, ja. Toe sê die owerste oor 1000, ek het hierdie burgerreg vir 'n groot som verkry. En Paulus sê vir hom, maar ek het dit deur geboorte.
Daarop het die wat hom sou ondersoek, hom dadelik laat staan, en die owerste oor 1000 het ook gevrees, omdat hy nou wis dat hy 'n Romein was, en hy hom geboei het. En die volgende dag wou hy met sekere weet, waarvan hy deur die Jode beskuldig was, en hy het hom van sy boeye losgemaak en bevel gegee dat die owerpriesters en hulle hele raad moes vergader, en hy het Paulus gebring en voor hulle laat staan. Paulus kon nog nie eers die evangelie met hulle deel nie, en hulle wil nie weer hoor nie. So daar het niks verander van die eerste keer wat hy probeer het, tot hierdie keer in hulle harte nie. En ek besef, baie keer luister ons nie om te hoor nie. Ons luister net om te antwoord. En toe hulle iets hoor wat hulle nie van hou nie, toe spring hulle op, sê hulle nee, tot hier toe en nie verder nie. Wat ek besef is, hulle het eintlik glad nie gehoor wat Paulus met hulle gedeel het nie. Hulle wou nie hoor wat is sy hart nie. En as gevolg van die woorde, dat hy gesê het, Jesus stuur hom na die heidene toe, het hulle gesê, hierdie man moet nie meer op die aarde wees nie. Net omdat hy met hulle daaroor verskil het, wil hulle hom doodmaak. En die Romeine wil nou weet, hoekom is hulle so kwaad vir hierdie Paulus? En hulle wil hom laat gesel. Maar hier kan ons so mooi sien, dat God 'n plan met Paulus gehad het, van voor geboorte af. Hoekom sê ek so? Alles was reg in plek gewees, sodat Paulus nie, soos enige ander Jood, net mishandel kon word deur die Romeine nie. Paulus is 'n Jood, maar hy is ook 'n Romeinse burger. Jesus het nie hierdie voorreg gehad, wat Paulus gehad het nie. Hy kon nie een oomblik gesê het, ek's 'n Romeinse burger, hou op nie. Nee, hy het dit alles deurgegaan. Maar voordat Paulus al gebore is, het God geweet, daar's 'n plan wat ek het vir hom, en hy moet 'n Romeinse burger wees, vir daai plan wat ek wil uitvoer. En toe die owerste oor 1000 daai opdrag gee, dat die owerste oor 100 vir Paulus moes gesel, toe kon Paulus daai kaart speel. En hy sê, gaan julle 'n man, wat 'n Romeinse burger is, sonder dat hy deur enige regsdinge is, net gesel? En hulle besef in daai oomblik, hier is ietsie anderste. En die man oor 100 gaan na die man oor 1000. En hy sê vir hom, hierdie ou is 'n Romeinse burger. Ek wil vir jou sê vandag, maak nie saak hoe hoog op in gesag jy is nie. Daar is gesag bo jou. Daar is gesag bo elke een van ons. Maak nie saak of jy die president is nie, maak nie saak of jy 'n CEO van 'n maatskappy is nie, maak nie saak wat jy is nie. Jy is nie die laaste gesag nie. God is die laaste gesag. En God het dit alles so laat uitwerk, dat hierdie Romeinse man oor 1000 niks aan Paulus kon doen nie. Inteendeel, die Romeinse man oor 1000 sê ek moes duur betaal het vir hierdie burgerskap. Paulus sê vir hom, ek het hom gekry van geboorte. Verniet. Ek is in hom ingebore. Ek hoef nie 'n sent te betaal het nie. So as hulle ooit voor die Romeinse hof moes kom rondom hierdie saak, het hulle 10 eerder na Paulus geluister as na die man oor 1000. Want hy was 'n slaaf iewerste gewees wat dit moes gekoop het. Paulus is daarin gebore. Hy was vry gebore. As hulle Paulus sou gegeesel het, dan sou daai man oor 1000 in baie groot moeilikheid gewees het. Hy sou 10-1 met sy lewe moes betaal. God gebruik hierdie geleentheid sodat Paulus aanhou kan doen wat God hom voorgeroep het. En ons gaan dit volgende week kan sien. Maar ek wil julle los met hierdie gedagte. Hoe lief het ek en jy ongeredde mense? Want ek sien hierso dat Paulus so 'n hart het
vir sy medebroers wat die Here nie ken nie. Dat hy keer op keer probeer. Elke keer waar hy gegaan het, het hy eers die evangelie met die Jode gaan deel, totdat hulle hom verstoot het. Is ek en jy bereid om pyn en seer deur te gaan vir die evangelie se onthaalwe? Wanneer ek sê pyn en seer, dan dink ons baie keer aan iets fisies. Maar ek praat nie nou van iets fisies nie. Ek praat van iets emosioneel. Want wanneer iemand jou verstoot oor die evangelie, is dit nie lekker nie. Ons is mense wat gemaak is om sosiaal te kan funksioneer. Ons wil ander mense rondom ons hê. En as jy opstaan vir die evangelie, en dit is teen iemand wat jy voor lief is, en jy moet staan vir wat waar is, en daai persoon verstoot jou, hy doen niks aan jou nie, hy verstoot jou net, dan maak dit ons harte seer. Dis nie lekker om dit te beleef nie. Maar sal jy aanhou om die evangelie te deel, al is dit nie lekker nie? Al maak dit dalk jou hart seer. En nie by die eerste keer wat jy seer kry, ophou en sê, hierdie geloof hou ek vir myself, totdat ek iemand kry wat dalk soos ek dink nie. Nee, ons moet die evangelie deel met vrymoedigheid, al maak dit ons partykeer seer.